Elke week antwoord ek, dokter Elna Rudolph, vrae uit die slaapkamer. En Bianca, Adri en Neels gesels saam oor raad en wenke vir jou sekslewe. Does size matter? Ek het 'n bietjie issues met mense wat te ver sit. Hoe wean ek haar af van dit? Ons antwoord ook sommer ouers se vrae oor seksopvoeding. Jy weet, ek wil net partykeer asseblief alleen pipi. Ek love daai vraag van ek weet glad nie. Kyk saam elke woensdag om 9, net hier op Via. On top of that, so dan jy sit. So